Goeiemôre, baie welkom so by vanoggend se saamwees. So in die begin van die jaar dan voel 'n mens nog so 'n bietjie mooi gefokus, nê. Nee. En maar soos wat die dinge begin nader kom, die dagboek voller raak, die verantwoordelikhede meer raak. En ons so 'n bietjie terugkeer na die lewe soos ons hom ken. Die vakansie word agtergelaat en 'n klomp verantwoordelikheid op ons lê. Dan besef ons, om deur hierdie jaar te kom, moet ek gefokus wees. Hoe gaan ek dit doen? En ek dink by Paulus leer ons so ietsie daarvan. Ek blaai weer na daardie wonderlike brief van hom, Filippense. Filippense 3 vers 14 is daar uit die 83 vertaling. Ek span my in om by die wenstreep te kom, nee, ek is gefokus om te kom daar waar die Here wil hê ek moet wees, sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Wat is my fokus hierdie jaar? Waarop is ek gefokus? Of dalk eerder, op wie is ek gefokus? Hoe lyk die wenstreep wat ek hierdie jaar sal wil behaal? Ja, dis nogal belangrik, nê, hoe ek hierdie jaar begin en natuurlik hoe ek hierdie jaar ook eindig. En hoe gaan dit wees? So hoe lyk my fokus? En dat ons hom vat dag vir dag, week vir week, maand vir maand, en as jy jou weer kry, is jy deur die jaar. Waar op of op wie is ek gefokus? Paulus sê, ek span my. Ek span my in om wat te doen? Om by die wenstreep te kom, sodat ek die prys kan behaal, nee, sodat ek kan wees daar waar God wil hê ek moet wees en dat ek kan doen waarvoor ek geroep is. Ja, mag dit dalk ook my ingesteldheid wees vir hierdie jaar. Kom ons bid saam. Here ons Here, dankie vir die voorreg om dan ook u kind te wees. Baie dankie dat ek dan eintlik by Paulus so iets kan leer om dalk so bietjie meer gefokus te wees. Gefokus te wees om as kind van U dan ook deur hierdie jaar te gaan. Here, help my om gefokus te wees op dit of op wie ek behoort gefokus te wees en dat ek mag kom daar waar U wil hê ek moet kom. Here, mag dit so wees. Dat ek my ook sal, net soos Paulus, op die wenstreep, my oog op die wenstreep sal hou, dat ek sal kom daar waar U wil hê ek moet wees. Daar waar U my geroep het in Christus om te wees. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê en mag jy gefokus bly. Gefokus bly in hierdie jaar wat vir jou voorlê. Mooi bly.